Ak si la una barca es el. Ak es el mamá. Ak es el frau. En ak es el juffrou. Mensen wat my ken, sê ek is 'n goeie juffrou. Hulle beklei om hulle kinders in my klas te hê. Verlede week het my wêreld verander. 'N foto wat ek geneem het van 'n gelukkige klas vol kindertjies op hulle eerste skooldag is deur opportuniste teen my, my kinders en my skool gebruik. Onsekere graad R maatjies het op hulle eerste dag deur die media genadeloos uitgebuit. Ek weet nie wat hierdie mense probeer het om my lewe te verwoes nie. Hierdie mense het my nog nooit ontmoet nie. En hulle vertel presies wie ek is. Hoe hulle my goeie naam geslaan en geskop het. Ek gaan hierdie magtige mense aanvat en wen. Moenie vir my jammer wees nie. Ek gaan nie lê nie. Ek gaan beklei. Ek gaan dood seker maak dat wat met my gebeur het nooit weer met enige ander onderwyser gaan gebeur nie.